So ons hoop ons gaan oor 1000 mense in die kerk wees volgende. Vir party gemeentes is dit niks nie. So dit klink nou vreemd dat ons so baie moeite doen vir 1000 mense, maar dit is die realiteit hier op die kleiner dorpe nê. So ons is nie gewoond om vir so baie mense gereed te maak eintlik nie. So, maar dis baie opwindend, dit is baie lekker. Ek is Toby van Skoor. Ons is besig met die 75ste herdenking van die dag 75 jaar terug toe daar gelyktydig 3 gemeentes van hierdie moedergemeente af gestig het. So 22 Junie 1950. My name is Tandokazi Gaba. I'm here for my daughter. She's in the choir for Enos Primary. Nou, geïntegreerde bediening beteken nie samewerking nie. Dis meer as samewerking. Dit sê byvoorbeeld dit wat hier gebeur het. Ons sê daar, ons voel daar moet 'n feesdiens wees. Almal is stem saam daarmee en dan begin ons van grondvlak af, begin ons dit saam beplan. So elkeen het 'n aandeel, elkeen speel 'n rol, elke gemeente speel 'n rol. So ons oogmerk is dat al hoe meer bedieninge van die verskillende gemeentes ook sal integreer. Irene, vertel ook vir ons so, hoe voel jy ook daaroor dat ons as gemeente saam met mekaar ook soveel dinge doen en saam mekaar werk ook in die dorp? Yes. Dominee Tronet, dit het regtig die kerkwêreld vir ons oopgemaak. My persoonlike lewe het ek so baie mense van die verskillende gemeentes ontmoet. This is my daughter. It was very nice. I was sad that I couldn't, because I was sitting behind, like at the bottom of them, and they were on top of me, so I couldn't see them, but I could hear them, and they were sang so beautiful. It was worth it.